Christus Strydom Nutrition, die superhero van gezond leef en maar word. As jy reg detox, dan kan jy in 'n baie kort tyd baie suksesvol gewig verloor saam met CSN en ons hoor vandag hoe. Goeiemôre Christo en Marieke. Goeiemôre sê. So Christo, waarom is dit belangrik om detox te doen om jou gewigsverlies aan die gang te kry? Kyk, kom ek sê vir jou, tydens ons kliniese toetsen met die departement geneeskunde wat op internasionale good clinical practice se standaard gedoen is. Eerste en enigste van sy soort op hierdie heelal. Sjoe. Is daar nou gevind dat gedurende hierdie tydperk wat hulle die mense onder die program gehad het, dit was 'n 6 maande tyd wat hulle hierdie mense gehad het, en daar is gevind, waar ons het gaan kyk, waar is die beste 10 dae gewees, waar die mense die meeste gewig verloor het, en wat die drast, en toe het ons gevind, dat dit was die geboorte van die detox. Nee. Ek sien daar is nou baie detoxen, vanat ons nou detoxen het, hoor jy nou allemaal die detoxen. Maar hierdie detox is wragtig wetenskaplik. Daar geformuleer en hy doen wonderwerke. Hy genees mense en in hierdie tydperk wat hulle die mense getoets het, het hulle gevind dat die grootste wonderwerk van die hele 6 maande gebeur elke keer wanneer hierdie 10 dae program ingeskop het. So toe het ek hom ontwerp en ons het hom, ons noem hom nou die fase 1 en hy is goedkoop en is ideaal vir mense om net vinnig hier ons 'n vrou wat net 'n bietjie oorgewig was. Ja. Daai mense moet nou ook gehelp word, want dit is absoluut. Voordat ek haar gesien het, toe sy begin het 10 dae later, is dit totaal 'n ander nuwe mens. Ja. Marieke, jy het 6,6 kg verloor op hierdie 10 dag program. Jy moes seker honger gelei het om dit reg te kry. Weet jy, inteendeel, ek moet sê jy ly glad nie honger nie. Met CSN se eetprogram en supplemente wat hulle vir ons gee, is daar nie manier wat jy gaan honger ly nie. Geen manier. En ek meen, hoeveel kan jy verwag om in daai 10 dag te verloor? Kyk, ek is nou al geconfused, want die wonderwerk is te groot. Ja. Verstaan jy? Ons het altyd gesê, vrouwens, hulle verloor minder as, as mans. Nee, ons mans is 'n bietjie gelukkiger as julle. Maar ek sou nou makkelijk praat van 'n minimum van 5% tot 10%. Hier sit 'n vrou wat 10% van haar liggaamsmassa in 10 dae, 1% per dag verloor het. Sjoe. Nou, mans, hulle is nou gelukkig. Ek kan nou sê, 7 tot 10% makkelijk vir 'n man. Maar vrouwens nou, van 5, 10, hier is sy. Dit is nog steeds ontzettend baie. En gewoonlik, as mys detox hoor, dan associeer jy hoofpyne, hongerpyne daarmee. Kan mys dit ook verwag met die CSN 10 dag detox? Kyk, jy moet onthou, dit is een hengse ontgiftigingsproces hierdie. En die lichaam gaan deur stres. Daar is sekere dinge waar hy so gewoond is, wat hy skielik nou nie meer kry nie. Alhoewel jy soveel kan eet van dit wat jy mag eet. Jy hoef nie honger te wees nie. Maar dit kan ek vir jou sê, daai genesing en daai reiniging is wonderlik, die effek wat dit uiteindelik op jou het. Ja. En Marieke, jy en jou hele gesin is nou op CSN. Is dit vir julle maklik? Dit is baie maklik. En vooral wat ons mekaar kan ondersteun en het saam doen. En apart van ons wat het saam doen, het ons CSN achter ons, 110%. Ja. Karin en Carla, julle is absoluut gestuur vir ons. Absoluut. Ach, dit is wonderlik om te weet. Dit is een seëning vir ons. Ja, baie dankie julle, het was lekker om dit te kan gesê. Sy was nie op die kamp nie. Is dit? Ja, sy het dit by die huis gedoen. Maar jy het ook duidelik glad nie meer nodig nie, maar wel gedaan. Baie dankie Christo en Marieke. Vervinnige en drastiese gewigsverlies saam met jou ontsuivering of ontgiftiging, gebruik sommer nou CSN en ga na csn.co.za vir meer. Christo Strydom Nutrition, die superhero van gezond leef en maar word.